Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jy het seker al agtergekom in jou lewe dat jy nie alles kan doen nie. As mense het ons beperkings. En dit is juis wanneer ons buite daardie beperkings probeer beweeg wat ons mismoedig raak. Jy sien, dit is altyd makliker om jou dagboek vol te maak as wat dit is om alles in jou dagboek na te kom. Dit is altyd makliker om 'n belofte te maak as wat dit is om 'n belofte na te kom. Dit is altyd makliker om in die skuld te beland as wat dit is om uit die skuld te kom. Die Bybel sê in 2 Korintiërs 4 vers 7: Maar ons het hierdie skat in erdekruike, sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees en nie uit ons nie. Soms word ons mismoedig, want ons besef nie dat ons eintlik maar net erdekruike is nie, en dat die eintlike krag in ons lewens van God afkom nie. Ons liggame is soos kleipotte en het krake in, omdat ons almal al hier en daar in die lewe geval het. Maar God doen dikwels die grootste dinge deur die swakste mense. Want dit is juis dan dat jy tot die besef kom dat dit net God kon gewees het. Jy sien, nêrens sê die woord dat alles moontlik is vir hulle wat dinge uit hulle eie krag uit doen nie. Nee, die woord sê alles is moontlik vir die een wat glo. Jou menslike krag kan jou net so ver bring. Jy het God se krag in jou lewe nodig. Die probleem is, wanneer ons onsself in 'n moeilike situasie bevind, kyk ons vas in ons vermoë in plaas van God se. Psalm 34 vers 4 in die Engels stel dit so mooi. Daar staan: "O magnify the Lord with me." Wat beteken dit om God te magnify of te vergroot? Dit beteken om op hom te fokus en om hom groter in ons eie oë te maak. Want soos wat ons dit doen, begin ons geloof groei, omdat ons dan gefokus is op God se krag en nie op ons eie nie. En dan lyk dinge skielik nie meer so oorweldigend nie. Ons is maar kleipotte vol krake. En daarom het ons God bitter nodig in ons lewens. Here, vandag erken ek my beperkte vermoë teenoor U. Help my om oomblik vir oomblik te kies om op U krag staat te maak, ongeag wat in die wêreld rondom my gebeur. In Jesus naam bid ek dit. Amen.